So okay, Bokkie het nie stil gesit hierdie afgelope jaar nie. Hulle het 'n klein huisie vol nuwe implemente, nê. So as jy Nampo toe kom, kyk daar. Daar's nie 'n hoospoedissie, ook nie 'n ripperie. Dis 'n kunsmisstrooier. Okay, Henry gaan my gou vinnig hier deurvat, wys wat hulle alles het. Kort en die lank is, jy moet by Bokkie uitkom. Henry, hoe lyk dit? Nee, Andre. Nee, wat? Rustig. Okay, so, waarmee is jy besig? Dis nie 'n hoëspoed dis die nie. Dit is 'n nuwe projek waaraan ons werk. Ons praat in die laaste 2-3 jaar om in hierdie rigting in te beweeg. Dis iets waaraan ons nogal geïnteresseerd was persoonlik. So ja, hier is ons eerste een en ek dink het goed afgeloop vir die eerste poging. Ek stem saam met jou, want wat interessant is ook, kyk daar. Hy loop, sy bed loop so, nê. Nee. En julle dryf om anderster aan as die ander ouens, nê. Nee. Ek dink dis nogal 'n cool ding om na te kom kyk. Die kindersisteem dryf so 'n bietjie anders aan. Ons werk in 'n, kom ons noem dit 'n Skandinawiese manier met motors onder, met 'n coupler tussenin en dan ons spinners boor, maar hulle gooi na mekaar toe. So hulle gooi van hier af deur die masjien. So is baie maklik om 'n goeie strooipatroon te kry. Baie baie cool. En agter jou. Ja. Ja, baie vrae. Diamond Arrow, dis ouens wat belangstel en die goed moet kom draai, maar vertel my, wat maak hom bietjie anderster? Andre, die eerste ding is ons het gewerk met 'n prys. Ons het die masjien vir onsself 'n markteikenprys gestel en ons het vir seker 2 jaar gepraat oor konsepte, hoe ons dit gaan haal. En hier is ons poging. So ons het gegaan met 'n masjien wat 'n ou kan bekostig. Baie ouens wil hierdie konsep probeer, maar dit is net te duur. So ek dink ons kon dit behaal. Want op die einde van die dag, daar's 'n klein huisie vol staal wat in hom ingaan, né? Daar is baie staal. Ek bedoel, die masjien is baie swaar wat hier staan. Jy weet, daar is staal na hom gegooi en staal kos geld. Jy weet, dis 'n rand per kilo scenario. En dan jou ander special ding op hom? Die razors natuurlik, wat ons nou mos gepatenteer het vir 'n kompak. Dis die eerste keer wat dit so op so 'n applikasie gebruik is. Patent is toegestaan. Ja, en dit lyk my die hardloop wat ons gehad het met dit werk. Dit is absoluut, dit werk. Jy sien, dit is weer so. En dan hierso, julle normale 8 meter hoëspoed is nuwe generasie wat ons laas jaar mos op Nampo bekend gestel het, die tandem uitleg, die weiergange, ja, met al die opgraderings wat ons laas jaar gedoen het. En dan hierso is dit sy klein boetie, né? Klein boetie hoëspoed dis. Die enkel V waarmee ons Ek sê 'n hoëspoed dis. Kettingdis. Kettingdis. Ja. Die enkel V kettingdis wat ons vroeër jaar in die mark gesit het. En dan, ek hoef nou nie verder te sê, inline rippers is redelik belangrik. Ja. Jy is dalk die rede hoekom hulle so vasgesit het hierdie jaar, né? Ja, ek het dit self ervaar. Ja. Ek het dit self ervaar. Jy weet, daar waar gerip is, is dit daardie water ingegaan. Ja. En dan hierso het julle nog 'n ander interessante besigheid. Kom sê my net gou, wat presies is die en waar, hoekom wil ek stel ek belang om hier te kom kyk? Andre, hierdie is ons crosstiller konsep. Ons toets dit nou al vir 'n paar maande. Dis ook iets wat ons lank in die verlede oor gepraat het, wat ons wil probeer. 'n Kaplemme voor, 'n papperhoek met skottels agter of reguit kouters agter. Die uitlegte wat mens kan doen en die komponente wat ons rondom hierdie reeks ontwikkel het is legio. Jy kan so diverse. Verstaan ek jou reg? Jy kan nou gaan hierso kapper of vertical, basies net soos jy lus is. Ja, dit is omdat die parte baie kombinaal is, dat kan uitgeruil word, kan jy kan eintlik so half 'n masjien bietjie spek vir wat jy dink gaan vir jou werk. Nou kyk, ek wil nou vra, wat het julle op special hierdie jaar, maar kyk, julle is mos altyd op special. Pryse is so goed, ek dink nie is nodig om 'n special te hardloop nie. En dan het julle geskuif, nê? Nee? Ja, ons is nou by C31, yes. Bietjie meer na, kom ons noem maar die ou deel van Nampo toe. So hier in die middel van, dink ek, al die aandag. So die ouens moet kom kyk. Uitstekend, Henry, dankie baie. Right, so, woe, son net 'n bietjie uitkom. So, kom uit hier so by Bokkie. Dis nie meer net inline rippers en hoëspoeddisse nie. Kunsmisstrooier, baie cool. Kapperdis, sy crosstiller soos wat hy hom noem. Kettingdiste hier agter en ja, ou staatmakers. So, hier by Cerealis, né? Nee, Zematic, dan weet jy hulle is hier. Dis die Farm Space af, Nampo 2025. Tot volgende keer. Groete.